Welkom by ons Saterdag skriflesing. Vandag luister ons na een deel van Jesus se gebed, net voor sy kruisdood, een diep en roerende gebed vir sy volgelinge. Hy bid vir hulle beskerming, vir eenheid en vir hulle plek in die wêreld. Kom ons luister saam na hierdie intieme gebed van Jesus. Ons lees Johannes hoofstuk 17, van vers 6 tot 19, uit die 53 vertaling. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar. Nou weet hulle dat alles wat u my gegee het van u kom. Want die woorde wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee en hulle het dit ontvang en waarlik erken dat ek van u uitgegaan het. En hulle het geglo dat u my gestuur het. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat u my gegee het, omdat hulle aan u behoort. En alles wat myne is uwe, en wat uwe is myne, en ek is in hulle verheerlik. En ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld, en ek kom na u toe, Heilige Vader. Bewaar in u naam die wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons. Toe ek saam met hulle in die wêreld was, het ek hulle in u naam bewaar. Oor die wat u my gegee het, het ek gewaak, en nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die seun van die verderf, sodat die skrif vervul sou word. Maar nou kom ek na u toe, en ek spreek hierdie dinge in die wêreld, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Ek het hulle u woord gegee, en die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat u hulle van die bose bewaar. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. Soos u my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Kom ons bid. Here Jesus, u het nie net vir u disippels gebid nie, u het vir ons gebid. Dankie vir u liefde en beskerming. Help ons om getrou te wees in hierdie wêreld, al is ons nie van die wêreld nie. Bewaar ons, verbind ons en lei ons in u waarheid. Amen. Mag jy vandag wandel in die wete dat Jesus vir jou intree en dat jy deel is van 'n groter roeping. Voorspoedige naweek vir julle. Ons sien mekaar weer.